Welkom meneer, ik is baie dankbaar dat u saam met ons kan wees om u stories aan ons te deel. En ik kan niet wachten om te horen wat u gaat ons vertellen van hoe u groot geraakt in een paar jaren. In een paar jaren. Kan u voor ons zijn naam zeggen en waar u groot geraakt? Mijn naam is Gianni Samari. En ik heb groot geworden, ik is geboren op Hopefield. Dat is nu een bierdorp van Langebaan. En die tijd toen ik nog groot geworden op Hopefield, toen was daar twee delen waar ons gewoond het. De een deel wat het is genoemd nou, die dorp. Daar die wat mensen gebleven. Ons breinmensen het gebleven en die andere deel ook Haalfontein. En nou ja, die paar breinmensen wat toen nog destijds in die dorp gebleven, die wat is genoemd, waar die witmensen gebleven, hij moest later, als gevolg van die groepsgebieden wet, moest hulle toe ook weer optrekken naar ook Haalfontein toe. Dat is al die, daar waar die breinmensen gebleven. Nou ja, die huisjes waar ons gebleven was riethuisjes. Daar was niet paaien, stierpaaien niet. Daar was net zandpaaien. Die huisjes wat gebouwd was, die dak was van riet. Die meren was van riet. So dat was maar eenvoudig. Daar was geen lichter geweest nie. S'avonds was het pikdonker en ons kinders altijd die meeste daai het gesê, was bang geweest vir die spoeke. Hulle sê dat was spoeke aan die donkerte. In elk geval, dit is waar ek groot geworden het. Ja. So, u het al groot geraakt in Hopefield. So, hoe het u school gegaan? Ja, ik was omtrent zo 8 jaar oud. Toen ik school toe gegaan het. Daai tijd was het nog een beetje klein sappa, groot sappa, sabie. En ik was amper in sabie uit die school uit, want als mijn oudste zuster daar bij de huis geweest het, dan wil ik ook bij de huis geweest het. En wat eindelijk voor mij altijd al bijbleef. Ik heb één dag ook uit die school uit gebleven, dat was geweest toen ik sabie. Toen heeft mijn pa mij een goede pak slagen gegeven. En ik heb nooit weer uit die school uit gebleven. Ik heb matriek geslagen, Ik heb matriek geslagen, dwarsdeur gegaan, dwarsdeur matriek geslagen. Skoonspruit hoog in Mamasbury in 1962, 1963 en 64 heb ik onderwijs gedaan, opleiding gedaan in Oudtshoorn. Ja, en zo heb ik dan, dat was die tijd toen ik school gegaan heb en de onderwijsopleiding gekregen. Meneer was hij tijd moest nou onderwijzer wees. Wat soort vakken het u gegeven? Kijk, behalve die vakken wat ik nog gegeven daar zo, ik had later ik had eerst op Hopefield Laerschool, daar deed IK primair en daar in die oud ik 1966 heb ik begin onderwijs gegeven. Ik heb begin bij Hopefield IK Laerschool. En toen later een Langebaan primair. Maar ik wil wel eens zeggen, die onderwijs in die aparte jaren was bij ik kan zeggen dat was bij minderwaardig geweest. Het ons het maar hulle het genoemd die gatteronderwijs, die apartheidsmensen, die activisten het genoemd gatteronderwijs, die type onderwijs dat ons gekregen het. Ons het nie gespesialiseerde onderwijs gekregen. Ik later kom by die vakken wat ik gegeven heb. Maar ik wil een beetje eerst sociaal onderwijs van die tijd was minderwaardig geweest. Je weet, ons het hier bijvoorbeeld die sportfaciliteiten gehad, dus die kinders het maar op velden gespeeld wat besaai was met dorings. En ja, daar soort ons als rugby en dan is het soort ons als sport beoefen. Ja, dat was niet voor ons daar die voordelen geweest niet. En ik kan niet voor je zeggen dat daar was ook niet en veel, als jij veel om van te kiezen wat beroepen betreft niet.
Hulle het mos gehad daai tyd 'n spesiale soort van beroepe wat net wat kan ek nou stel net vir blankes bedoel was. Die meeste van ons kleerlinge en ek sou ook maar sê die van ons swart mense die wat geleerdheid gekry het. Die meeste moes maar polisiemanne geword en onderwysers ensovoort, jy weet. Maar daar was nie eintlik veel keuse gewees. Vandag is dit baie meer kanse en geleenthede vir ons mense om, jy weet, om te kan verder te gaan studeren en baie beroepe het oopgegaan waar mense nou kan van kies die rigting waar hulle graag wil wees. Al die vakke wat ek gegee het later by die laerskool, ek was mos maar hier by Langebaan primêr, daar het ek gegee, maar alles amper gegee. Ek Jacob Alltrades gewees. Ek het gegee, ek het graad 8 gehad, graad 7 en 8 het ek gehad wiskunde, ek het gehad algemene wetenskap, ek het moes vir hulle gegee, die kinders gegee handwerk, ek moes vir die kinders gegee voorligting, onder by die laag, gesondheidsopvoeding, en so kan ek nou aangaan, geskiedenis, dit was die vakke van daardie tyd. Daai tyd was ook in die graad, ons nog gepraat van standaard 6 en standaard 5 en standaard 2 ensovoort. Dit is van die benaamste vakke wat ek het voorligting, wiskunde, geskiedenis, wetenskap ensovoort, ja. Liggaamlike opvoeding, kuns, noem het maar op. Daai tyd was jy net die Jacob Alltrades. Ek sang ook. Sy kan dit nie gegee het nie, maar jy was geforseer gewees. En die klasse was groot gewees. Dit kan ek wees, ons het onder moeilike omstandighede gewerk. Maar ons het hier gebyt. En salaris was min gewees. Toe ek begin het ek maar so R60 in die maand verdien. En toe ek trou, toe verdien ek R90 in die maand. En daarmee moet ek toe uitgekom met my vrou om my kindertjies, moes ek daarmee anders het. Besoldiging, dit was baie swak gewees. Ja? Meneer, ek was nog gesê wat so vakke het jy gegee, wat was die gunsteling vak wat jy gegee? Die wat, hè? Die gunsteling vak. Die gunsteling, ek het baie gehou van die wiskunde. Dat was baie anders. Maar ek het ook baie gehou van geskiedenis. Omdat in die geskiedenis het ek geleer, jy weet, werklik geleer, as die mens nou wat hoe apartheid ingeskakel het, bijvoorbeeld by die Franse revolutie. Daar waar het die gehad het ook mag, daar wat jy ook mag kry die soort van apartheid daar so, waar die mense ook maar in opstand gekom het teen daar was die adel, die geestelikes en dan was daar die gewone arbeiders gewees, wat in opstand gekom het met die val, later in opstand gekom en ja, met die val van die Bastille ensovoort, ja. En dan dat ook my baie interessant gewees het van die geskiedenis, is die industriële revolutie daar in Engeland. Jy weet daar, die mense ook mag verhuis het, van die platteland af na die stede toe verwerk. En toch jy daar ook gekry, wat jy vandag kry, die plakkerskampe, die krotbeertes, die achterbeertes enzovoort. En dat sien jy vandag maar in Zuid-Afrika. En wat vir my baie in Zuid-Afrika terugkom, die anders, in Zuid-Afrika wat apartheid betref, die mense was daai tyd, vir al die swart mense, en apartheid jare was genoem in die thuislande. Daar was omtrent 10 thuislande gewees. Daar was die KwaZulu-Natal, die Transkei, Ciskei, Mafuta-Swana, Venda, Kwakwak, Lambova, Kazankulu, Kangwani en KwaNdebele. En toen is Zuid-Afrika opgegaan, je weet, die nieuwe Zuid-Afrika. En daar die mensen allemaal mag. Daar is Duitsland net ook niks aangegaan, nie. Niet veel, nie. Die vrouwen zijn maar op de landen gewerkt en dan
En dan die manne het ons maar op die